Elke dag staan ons voor hierdie keuse: waar spandeer ons ons energie? Elke dag moet ons besluit, wat wil ons doen met ons energie? Gebruik ons dit in hierdie lewe aan die wat ons kwaad aandoen, die wat moedswillig is, die wat afgunstig is, of spandeer ons dit om daardie vreugde te vind in die lewe? Psalm 37 sê juis vir ons, moenie jou energie mors aan die wat kwaadwillig is of die wat afgunstig is. Moenie jou energie mors by daardie mense wat jou kwaad aandoen en seermaak nie. Ons weet dat wanneer dit met ons gebeur, dan kan ons nie anders as om net daarmee aan te hou nie. Ons vertel dit vir 'n volgende persoon en ons kan nie ophou om daarin vasgevang te wees nie. Maar Psalm 37 daag ons uit om stil te word en weg te beweeg, om ons energie eerder by God te spandeer, om ons energie eerder by Jesus se voete te spandeer. Om terug te draai daarna waar ons vertroue is en daar waar ons hoop is, daardie verhouding wat ons het. Dan kies ons nie elke dag waar gaan ons ons energie spandeer nie. Dan word dit 'n manier hoe ons reageer wanneer daar 'n kwaaddoener is, wanneer daar iemand is wat my energie probeer steel weg van Jesus af. Mag jy vandag bewus word waar jou energie is. En mag jy dan eerder kies om jou tyd te spandeer in jou verhouding met God.